Great. Kom ons begin. Ek het, wat is my titel? Die psalm, psalm in jou hart. Ja, dit het niks te doen met wat ek gaan sê nie. Maar wat gebeur het was, gewoonlik het jy een boodskap, het gewoonlik een boodskap, en met die, met my, was einde van die kwartaal in ons swaartings, en daar is konferentie, en ek het toen nie by die titel uitgekom, en toe druk Michelle my om te gee, want sy het ook een skedule wat sy met daar was, so toe moes ek iets gee, toe sê ek net die ding. En toe is allemaal soos, jy gaan so sag wees vanavond, sê ek, nee, ek moes vinnig iets sê, anders gaan daar niks op Facebook gaan nie. Ek het regtig probeer baie sagter praat vanavond, maar elke keer as ek voorbereid, dan gaan my kop het weer so, okay, so, just, alle fans praat met Chase. Okay. En toe kom die span voordat die profeteer, Frank, wees regheid. Sê die woord regheid. Ek is soos, great. Ek het toestemming. Okay, ek het, dit is interessant, terwyl ek voorbereid het, en, ek het die hele ding voorbereid, maar ek was ongemaklik, nie ongemaklik om die woord van God, maar ek het net die gevoel, dis wat die Here wil sê, helemaal nie. Maar ek is in psalms, en, want ek het regtig die psalm in my hart aanval, as ek het gesê het, en die Here hou my in psalms, en hy vat my 139 tot 55, 51, en ons gaan daar bly, maar die kern van wat ek voel hy wil doen, is, jy gaan sien wat David skryf, is al die psalms van David, hy praat van die hart, en praat van die weersoek, en die grond van jou hart, om het te verander. Maar die titel moet eindelijk wees, staan op. Want, die ding wat by my opkom, vir weke nou al, is die christene, wat gaan lê het. En, wat nie opstaan, in die gesag, en posisie, en kunskap, van wat julle gegee is nie. En dis hoekom ons land waar is waar hy is, en dis hoekom ons evangeliste werk het. Want die Christen staan nie op. Die wereldbeker, ek dink het was amazing. Die video wat die meeste gesê was op my Facebook, was Kolisie se hand wat sê Jesus. Ek dog, dit was absoluut fenomenal. En buiten die feit dat hy nou aan die kleer ook alles, en wat is net, daar hele ding, die hele land, van wie, daar miljoene mense het mal gegaan, maar die eerste drie, van ons is buiten onszelf in die kerk, ek moes die plek weer salf na die tyd. Maar ons staan daar, en ek sê vir die kool, ek raak skoon emotioneel oor die game, want dit is nou rugby, maar ek is oor rugby, maar ek het een eenheid gesien van mense wat weer saam iets dieper kan sien as net die rugby. Dit was vir my mooi, was het dat christene vir een slag iets dieper gesien het. Dit meeste ouens met wie ek praat dat geestelik is, het nie net rugby gesien, hulle het gesien wat het kan doen vir hierdie land. En toe ons, dit was die saterdag om ons daai volgende oggend toe ek preek, toe begin ons om my bid vir dit, dat laat daai arm van hom wat opgestaan is, die leiders sal unite. Dink gera aan, he, ek wil nou nie, want baie mense gaan oor sy agtergrond en wat ook al, en dit is een amazing journey. Maar kyk wat doen die Here met daai man. Nee, you will stand next to kings and people of authority. Wie was langs hom? Ons president? Prins Harry? Hy het saam gesag gestaan met die naam Jesus op sy arm. En ons begin bid, as die Here laat dit daai mense wakker maak. Want sy getuienis is eenvoudig. Jesus het my gekry. Colby, wat, ek weet nie of jy sy onderhoud die week voort het gesê, hulle van vrou, hoe is jou enkel? Toe sê, toe maar, my geloof is sterk, God gaan my genees vir die final. Nee? En toe druk hy nog 'n driehoek. Want dit is net oor niemand om kan vang nie. Dit is, ek dink, Dwayne en Colby is my die selle. Hoekom wil jy hulle tackle? Dit is stupid. Verstaan, as Dwayne kom, trip hom. As Colby kom, loop het weg, want jy gaan anyone nie weet dat sy kant hy voorbij is nie. Maar ons, hierdie man het 'n platform. En nou praat ons van Kanye West, ons praat van al die mense wat nou high profile mense is. En hulle het hierdie platform om die naam van Jesus. En ek wil aanmoedig om vir hulle te bid. Want as daai man vas staan in sy geloof, wat kan dit vir ons land beteken? Met Cyril langsom. Nee? En, het,
En hy staan in daai, en ek het al gehoor van groot evangeliste, Billy Graham, you name it, wat God hulle langs presidente en konings en koninginne gesit het. En ek gaan nou vir julle sê hoekom ek dink dit is so. Julle kan in Psalm gaan besoek. En kom ons begin by 139. Wat ek eerste dink ek wil doen, waar is die leraars? Janine en Henry en Lana. Kom staan nie voor. Julle doen niks op 'n Sondag, kom. Grap. Ek hou daarvan as Lana nie 'n mic het nie. Tim sit af. Ok, staan sommer langs hulle. Ok, wat ek nou gaan sê, is, hoor my hart in hierdie, nee? Ek het nog nie gestamp, is baie klein. Ek wil regtig gee my hart hier, in hierdie hoor, maar ek voel dat iets wat hier op my hart geplaas het, dit is nie deel van my boodskap, ek wil dit doen en uitkry. Voor julle, ek verhef julle nie as mens, maar voor julle, voor ons geestelik gaan, staan hier so ongelooflik baie kennis in die natuurlike. Die verskillende werke het hulle jare se ervaring en kennis. Ons allemaal het, amen. In die gees, the same thing. Jare se ervaring, hulle groei, selfs met julle. Hoekom sê ek dit? Ek wil julle aanmoedig om mooi te luister, en ek sê dit vir allemaal, en ek sê dit vir ons eie gemeente, en ek sê dit vir die ander gemeentes, en ek het al met klompastoor gesê wat dieselfde probleem het, of wat dieselfde goed aanspreek. Moenie die fout maak om 'n persoon te verhef bo die posisie wat God hom gesit het nie. As jy op die stage staan jy in die gesag van Christus, en ons staan nie met vrees en bewering, en dieselfde boodskap wat deur die hoof kan kom, kan deur een van hulle kom. Kan deur my kom, kan deur enige een persoon wat hier opstaan. Hoekom sê ek dit? Dat die persoon wat ons verhef gaan ook val, kan ook val, en dan sê jou hele teologie in sy kanon in. Ek wil hulle aanraai en aanmoedig, luister na wat hulle sê, en wat God deur hulle sê, they are here for a reason, nie oor hulle goed is nie, maar oor hulle God in hulle het. Stel met my. Maar die probleem is ons verhef baie keer 'n godsman of 'n godsvrou bo dit waar hulle moet wees. En jy maak dit vrek moeilik vir daai persoon, number 1. En number 2, as daai persoon val, waar jy fout maak, daar's jou teologie. Daar's klomp pastoor wat sukkel met dit wat sê, dat hulle kerke is leeg wanneer hulle nie daar is nie, want mense koop te veel in hulle in. En is ons ongesaglike wysheid en gesag en salwing hier. En hoekom ek dit sê is, ek wil regtig hierin besef, enige persoon wat hier staan, wat jy hier toelaat, het 'n spesifieke boodskap, vergeet die persoon, luister in die boodskap. En laat God met jou praat, die persoon, amen. Kan ons vir hulle bid, sommer terwijl ons die eerste stukkie hulle hand uit. Vader, ek wil net sien, as leraars van hierdie kampus spesifiek, en ja, ons weet nooit hoe lang hulle hier gaan wees, want jy het altyd planne, you always move us around, Lord, maar of hulle hier bly of nie, of wat ook al iemand hulle doen, laat die glorie en liefde altyd deur hulle skyn, soos hulle op die oomblik doen, en vat hulle nog dieper, as wat hulle op die oomblik is, en ek bid dat hulle woorde 100% uit die hart uit sal kom, en dat mense sal luister vir wat jy deur hulle doen. Ons bless hulle daarmee in Jesus naam. Amen, dankie. Ok, excuse, daar was die deel nie, maar 139. Nou, ek hou van David, want hy is een man op God se hart, en hy is een man nes ons. Nee? Hy maak ook foute. En ek gaan daar uitkom, maar kom ons begin met 139. So, my idee is die volgende, wat ek vir julle wil hê. En, so, ek wil weer, ek gaan ook weer kliphard praat, maar ek gaan nie hierdie keer evangelisties gaan nie, ek gaan julle gaan. Want ons as 'n kerk, Vergeet die, net die giftings, dink aan jy, Christen het gaan le. Ek sê vir hulle laatst, 1 of 2 terug, en ek deel het elke week, met die ouwens in die straat, ek sê, ek vraag vir hulle eenvoudige vraag, kom ons gaan logies, is God groter as die probleme in ons leven? Ja of nee? Ja? Is hy groter as die vijand in hierdie wereld? Ja of nee? So logies maak het vir my sin, as God in die situasie kom, moet die weaker een gaan. Nee? Is dit nie waar nie? As die sterker een kom, moet die weaker een gaan. So toe challenge ek die gemeente, so as daar nog steeds probleme in jou leven is, dalk het jy gaan le. God gaan nie in jou omstandighede kom sonder jou nie.
Hy bypass nie vir jou nie. Hy het klaargekom, nou is jy die instrument. So ek sê, as daar probleem in jou lewe is, maybe you are lying down. Jy weet dalk nie wie jy is nie. Dit is 'n massiewe probleem, as jy nie weet wie jou identiteit is nie. Gaan persecution kom, al die goed gaan kom verseker. Maar ek gaan nou vir julle wys, Ou Testament is hoe jy nie gaan val nie. Maar dit gaan nie gebeur tensy jy opstaan nie, kind van God. En ek praat nie net van gaan bid vir siekes of laat die diamante in die hemel val en al die hosanna wat ons. Ek praat net van op die woord van God staan wanneer daar leen kom. Ek praat net van op die woord van God staan wanneer jy jou werk verloor of wanneer daar huweliksprobleme is, wanneer jou kind seker wat ook al, om op te staan en sê hierdie is nie van God af nie. So dit kom nie meer deur my deur nie. Ons doen nie dit nie. Vanoggend wys die Here vir my hoe ons skuld van geloof laat sak het. Waarmee keer jy die pile? Ons veg, ons het die woord, ek is in die woord elke dag, ek het my helm van verlossing, het my boots, ek is alles, ek is reg vir die, maar my geloof lê op die vloer. So wat gebeur? Elke geloofschallenge gaan jy verloor, want jou skuld is nie opgetel nie. Jy kan nie in geloof groei nie, because you're not picking it up. God is 'n werk wat jy verwag het, jy moet werk. Hy gaan dit nie namens ons doen, hy het klaar gedoen 2000 jaar terug. Daai was sy aksieplan. Daar is nie 'n plan B nie, Christus of niks. So eenvoudig soos dit. It's either him or not. Maar, hy verwag iets van jou. Stap 1, aanvaar hom. Stap 2, laat ek jou nou lei. En ons dink, dis eenvoudig, het is nie. Weet jy hoe baie mense sit vast in dit? Ons beweeg in Amstel elke week, en dis predominantly kleerling mense, en daar is 'n kultuur geskep onder hulle, dat ek nie gered kan word, totdat voor my lewe in orde is nie. En het maak nie saak hoe jy dit beklein nie, hulle bly vast na die ding, en ek dog toe dit is 'n ongelowige ding, maar dit is 'n Christen ding tussen kinders van God ook, dat ek sekere goed moet doen voor God my gaan bless of gaan toelaat of ietsie, of nie, wat van staan het op in wie jy is. Hy sê dit baie eenvoudig, dis nie meer ek wat leef nie, maar Christus deur my. So wanneer Christus deur jou beweeg, dan moet jou probleme opgelos word. So as jy probleme opgelos nie, dan laat jy nie toe dat Christus deur jou beweeg nie. So of jy staan in die pad, of jy het gaan lê. Either or, God is nie die een wat jou lei op die oomblik nie. Christen te wees is nie maklik nie, kry daai uit jou kop uit. Dit is nie maklik nie. Hoe dieper jy in die Here gaan, hoe meer gaan hy jou uitdaag. Vra vir die ouens op 'n uittrek. Die eerste uittrek wat jy gaan, al die siekes. Jy gebid nie, is al genees hulle. As jy op die vierde uittrek is, dan sit jy al vir 'n uur. Hoekom? Want God verwag dat jy nou meer in tyd om hom spandeer. Jy is nie meer 'n melk drinker nie. Vaste kos. Vra die ouens wat dit doen al vir jare. As ek sê amateur, praat ek van hierdie ou nog nooit vir iemand gebid nie, dan gaan die blinde oë. Nou, hy het juist langs my kom staan, want ek het nou ervaring, en niks gebeur met my blinde oogie. Dis dieselfde oog. Ek staan ook soos, kom aan, niks gebeur hier. Want God vereis intieme pad. Kyk gou so wat sê, amper sê Paulus, David, 136, ach, 139, skies. Hy begin met vers 1, Here, U deurgrond en ken my. Ek het nie hierdie opveel nie, ek het die kernverse veel op. U ken my sit en opstaan, U verstaan my van ver gedagte, U deurvors my, gaan in my lê en U is met my. Dan gaan hy so aan. Ek loof U, omdat ek vreeslik en wonderbaar is. Wonderbaar is U werke en my siel weet dit al te goed. My gebeente was vir U nie verborgen toe ek in die liggaam gemaak is nie. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde. Vanaf vers 23, is op die skerm. Deurgrond my, o God, en ken my hart. Toets my, en ken my gedagtes. En kyk of daar by my 'n weg is van smart, en lei my op die ewige weg. Moenie dit bid as jy nie reg is nie. Ek waarsku jou nou. As jy nie volkome vir die Here beweeg nie, moenie dit bid nie. Jy gaan brand. En dit is baie seer. Want hy deurgrond elke deel, hy wys vir jou jou diepste, donker, duister uit.
Die lekker ding van die brand is, is jy kan in die glorie beweeg na die tyd, voor die rest van die mense wat nie deurgaan nie kan nie. Jy kan sien die glorie op iemand se lewe, as hierdie groot godsmanne wat julle sien, wat hierdie massive gedoen, hy het daai gedoen. Hy het vir Here gaan lê en sê, Here Jesus, ek soek my, if there's any darkness, show me. Ek sal dit gaan. En het kos jou iets. Maar hy sê so, deurgrond my, hy sê, ek is wonderbaarlik, I've been wonderfully, fearfully made, woven, intricately woven together with the Amplified. Okay? Jy moet het sien, jy is een meesterstuk geweef. Okay? Jy is nou sy beeld. Elke haar op jou, dit is, hy sê, ek het meer gedagtes oor jou as die sand op aarde, ek wil eindelijk sand gebring, weet jy hoe baie sand is in die hand vol, tel op die sien, en uit meer as al die sand oor jou. Nou die gedagtes wat hy praat van is drome, wat God oor jou het, is meer as die sand. Voor jy hier is, is jou daar getel, hy het jou stuk vir stuk aan mekaar gesit, geweef, precies geweet hoe jy gaan lyk, wat jy gaan doen, die hare, jou naam, jou alles. Dis hoe hy jou ken. So wanneer jy in die spieël kyk, kyk jy na 'n geweefde kunswerk, wat gemaakt is vir 'n rede. Dit is my favorite stuk as dit kom by kleerling mense, want baie van hulle praat van, is een mengsel van een wit en een swart mens, ek soos nee, daar is nie een mengsel van kleer nie, elke kleer is specifiek vir jou gegee. So as jy een baie wit vel het, God het jou gemaakt vir een rede. Jou velkleer, alles, you've been woven like that. En dan kom Christus en sê, okay, kom ek maak het volmaak, deur jou sonde weg te vat. En wat gaan doen ons? Ons gaan lê. Ons laat die meeste stuk op die vloer gaan lê en wonder hoekom ons lewe is waar het is. Of hoekom kan ek nie hierdie goed doen nie? Because you're lying down. Niemand kan teen die gesag van God staan nie. En as jy 'n wedergebore Christen is, is daai gesag in jou, wat beteken niemand kan teen jou staan as jy opstaan in wie jy is nie. Maak het in? Deurgrond my, dit begin nie, deurgrond my, o God, en ken my hart, toets my, en ken my gedagtes. Ek het Grieks ook gegaan, kom ons kyk of wat die is. Ja, nou daai deurgrond is vir my mooier as die Engels wat sê search, want hy praat van deurgrond, hy praat van examine intimately. Elke atoom, deursoek alles. Nou jou hart, die so wat hy praat van deursoek my hart, dis jou wil, dis jou kennis, dis jou emosie, dis waarmee jy leef. Julle is emosionele wesens, ons is emosionele wesens. Hoe baie keer reageer jy emosioneel? Hoe baie keer reageer jy emosioneel bo geestelik? Ek ons praat so daarvan. So wat sê jy so? Deurgrond my emosies, kyk na elke emosie, kyk na my wil, wat ek wil doen, wat ek dink, wat ek voel. En kyk of dit nie in lyn is met jy wil nie, is daar enige swart of seer of donker in dit, en dan wat sê hy, lei my in die op die ewige weg. Lei my op die ewige weg, wat het ons, wat ons dit laat doen? Wat gebeur in Handelinge 1 vers 8? Heilige Gees, kom, ons het nou God om ons te lei op die ewige weg. Maar het begin by jou, wat sê, Here, deurgrond my. Wat in my wil, in my hart, is nie in lyn met die woord nie, wys my, maar dan, en kyk of daar by my weg is van smart, en lei my op die ewige weg, lei my, nie trek my nie, nie stoot my nie, lei my, wat beteken, hy loop voor, you need to follow. Hy gaan jou nie sleep, soos jou kind in die mol nie. Jy moet volg. Hy, die Heilige Gees kom, Johannes 16 vers 13, en hy gaan kom, en hy gaan jou lei in, alle waarheid, which is the same word, wat in Johannes 14 vers 6 sê, ek is die weg, die waarheid, die lewe, is die selfe woord wat in Christus, so wat gaan die Heilige Geest doen? Hy gaan jou lei in Christus, hy gaan jou wys wie hy is, wat hy doen, hoe hy moet leef, jy moet net volg, makkelijkse besigheidsdeel in die wereld, ek wys, volg net, het is so eenvoudig soos dit, maar het begin daar, deurgrond my, wat keer my om dit te doen? Ek het laatst ook vir die mense gesê, daar is sekere mense wat jou net irriteer as jy hulle sien. Tannie Pietro lag baie, lag nogal hard daar in die hoekie. Maar dis waar. Dit sit sekere mense, hulle kom so onder jou vel in.
Toe sê ek vir hulle, maar hier is een toets. Of jy onderskei iets in die persoon se hart, of die Here wys vir jou iets in jou hart. Dit kom by die vers deur grond my. Gaan vir my na Psalm 51 toe. Hier is die probleem met ons. Ek weet nie want die Here wil gaan nie, maar dit is lekker om hier voor te staan. Ek geniet dit. Weet nie van julle nie. Weet jy wat, dit is fantastisch om die Here te sien. Ons staan Saterdag. En nie gesê ek moet getuig, so nou moet ek getuig. Ons staan daar en my span maak die fout om Rastafarians aan te vat. En hoekom is dit fout want hulle is hoog? Jy strijd met die dag op palm. Staan. En hulle is al so gerook, hulle kan nie meer logisch dink nie. Vir hulle is die aarde plat. Seriously, hulle glo is plat. En jy kan Google wat jy wil, hulle glo jou nie. Nee? Kyk, toe hulle kan baie geestelik, maar toe hulle vir my sê die aarde is plat, en dan denk ek, ouwe my genugtig, het jy die hele skool geskiep? Hy is so gerook, nee? En hulle raak agressief. Julle dink, dag maak jou, weet, kalmste dag of alom. Nee, daar wil beklei. Maar nou is ek besig om te bedien, en nou het ek, nou te voel om Evert en een dame, met 6 van hulle, okay, dis in die area wat ek weet wie guns het, ek ken hierdie ou nie, so ek weet nie of hy gewapen is nie, maar hulle is besig om hierdie, ek het toch, nee, want nou moet ek hulle dop hou, en hulle argumenteer, en hierdie ou is passief om, maar in elk geval, terwyl ek wacht, toch, ek gaan nou staan en wacht, want ek wil ook iets doen, en hier kom my ou voorbij, en hy het een massieve kniebruis, maar daai wat hulle elke week stel, nee, en hy is nog so Zimbabwe, hy kan skaars Engels praat, ek het nog nie, so hy is nog niet uit Zimbabwe, as ek so kan sê, hy het nog nie Engels geleer hier so nie. So is bykie moeilik, maar ek praat met hom verskriklik oop. Ek sê van waar het gebeur, en hy is een of ander crane operator uitgeval. Sê is reg. Hy het sy knieskyf gekraak. Of gefracture, hier so is gefracture. En ek sê, maar kan ek vir jou bid? En, maar nou moet ek my hart, nou moet ek my, die Here my hart laat deurgrond, want ek het nou net hier die rastas gesien, wat ek al klaar geïrriteerd is mee, want hulle raak agressief, en hulle is verskriklik racisties. Verstaan, nou moet ek kalm raak, want ek hou nou hierdie dop, want ek is bang vir haar, maar ek moet fokus hier. En ek sê, okay, Here, en ek raak, en ek vraag vir myself, hy is baie sê, en ek bid vir die ou, en Here genees sy knie, nee, maar dis vir my die lekkerste gevoel, ek love it, hy staan al, hy soos, hy kyk so, hy soos, oh, en hulle sê vir my iets in Shona vir mekaar, ek is soos, wat sê jy, hulle, die ou smal, hy soos, me too, kom maar hier met sy knie, en die Here genees sy knie, en hy sê soos, hier is al vir jare, ek is soos, yes, gaan julle aan met die rastas, ek gaan hier, nee, maar, dis, ek wil julle moet besef wat die Here wil doen deur julle, nee, ek hoor dit as mense my sê, maar jy is die evangelis, dan wil ek vir sê, maar jy is stupid, maar ek mag nie, want die Bybel sê, ek mag jy sê, jy is die idioot nie, ek wens ek of myself ek een beter woord kon gebruik, 2 Korintiërs 5 vers 17, 18, 19, allemaal is geroep vir die bediening van versoening, allemaal, I don't care who you are, allemaal is geroep, ek weet ek het nou een pauk gemaakt, maar daai is waar, as jy nie Jesus deel nie, gaan ek jou vrou of jou werkelijk ken, want ons is baie makkelijk om te praat van hoe awesome die Springbok in die final gespeel het, met whoever crosses our path in die week na die final. Maar hoeveel keer het jy al jou getuienis van jou wedergebore gedeel? Ek doen het gereeld met die ouwens daar in Amstel. Ek gebruik my tattoos om in te kom, en ek gaan nog kry, by the way, die wat enige religious spirit in jy het, ek gaan nog kry. Okay, as het nie vir my vrou was, ek som op my voorkom. Jesus is koning. Maar geval, nou praat ons, en ek wil hee, julle moet net sien van, ok, kom ek gaan skryf, en dan gaan ek getuig, kom ons gaan so, nou, Psalm 51 het hy geskryf, net na hy vir Batseba, egspreek gepleeg het, en al man dat vermoor het, ok, toe die profeet Nathan omgekom, en na hy Batseba ingegaan het, wees my genadig, o God,
na u goede teenheid. Delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtig en reinig my van my sonde, want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd deur voor u. En hy repent voor die Here, nee. Hy het nou net gesondig, hy repent, en nou sê vir die Here, vers 12, is my mooiste, skep in my een rein hart, o God, en gee opnuut in die binnenste van my een vaste geest. Verwerp my nie van die aangezicht nie, en neem die heilige geest nie van my weg nie. Dit is een oud testamentiese koning. Heilige geest. Die wat nie weet, hy is eerst in die Nieuwe Testament uitgestorven. Okay, Bybelschool, kijk het hier. Maar Zwanie sal jylle dieper vat. Maar hy sê, moet nie die Heilige Geest van my wegvat nie. Skep in my een rein hart. Ek het geval, vat die hart, tjak hom weg, ek soek in die weer een, die vaste geest. Dit is sy repentance, dit is sy cry, dit is ook om hy man na Godse hart was. Selfs met sy zoon het gesê, gee my dit een rein hart, en maak my geest vast met u. Heere, vers 17, Heere, open my lippe, dat my mond u lof kan verkondig. Want u het geen lus in slagoffer nie, anders sou ek dit gee. In brandoffer het u geen baan nie. Die offers van God is een gebroke gees, een gebroke en versla hart, sal u, o God, nie verag nie. Your real sacrifice is a broken spirit and a broken heart. Een ware offer, een welgevallen offer, is een gebroke hart, Heere, ek is sondig. Nuwe hart, lei my. Daai is een welgevalle offer. Wanneer ek erken, ek is nietig, wanneer ek sê, Heere, deurgrond my, soek die verkeerde in my wil, en lei my op die rechte pad, daai is een perfecte sacrifice. Dis waar Christus inkom, sê, Heere, ek is nietig, ek is sondig, I need you. Vat my hart. Maak het skoon, gee nie waard, en lei my op die rechte pad. Hy sê niks van die pad wat makkelijk is nie. Lei my op die pad. Psalm 55. Vers. Ek weet nie. 23. Kijk hy so. Vers 55 praat hy van al die oorlog. Hy praat van die vijand teen hom, en hy praat van hoe hulle hom seer maak, of hulle hom wil dood maak, Heere verwoes hulle, maar hoor wat sê hy so? Hy praat hier van vriende, wat na hom is, wat teen hom gekom, en hy sê in vers 23, werp jou sorg op die Heere, en hy sal jou onderhou. Hy sal nooit die regverdige laat wankel nie, maar u, o God, sal hulle laat neerdaal in die put van vernietiging. Manne van bloed en bedrog sal hulle daar nie tot op die helft te bring nie, maar ek vertrou op u. Weet jy, het is my die mooie ding van die skrif, in Engels praat van, cast your burden upon the Lord. En as jy dit hoor, wat hoor jy? Hy praat net van oorlog, hy praat van strife, en sê, cast your burden. Wat sê dit vir jou? Gooi jou las op Here. Jy praat, Here, vijand kom teen my, ek gooi het op hom, nee? Dit is wat ons het. Vijand kom teen my, gooi het op Here. Dit is nie wat hy van praat nie. Die las daar, so oorspronklike woord, is gift. Not cast your burden, cast your gift. Hy praat al van, sit op my wat ek teen jou laat kom het. Die Grieks praat van divine providence. Dit is nie een vijandige demoniese las nie. Wat hy daar sê, is die las wat op jou is, die las is wat ek op jou gesit het. Gee dit vir my, want ek sal seker maak jy val nie. Nie alle last is van die vijand af nie. Daai last is divine testing. Divine trials by fire. En wat sê hy vir ons? Daai last, cast your burden, dis God wat teen hom gesit het. Die oorspronklike is nie vijand nie, dis God gegewe trial. Hy sê, sit dit nou op my wat ek teen jou bring, want jy gaan groei, jy gaan toets. Wat sê Jakobus? Count everything that comes against you, count all the burdens, count it as blessings, count it as joy, want jou geloof groei daardeur. Sit dit op die Here. Ek het in jou gebring, gee het terug vir my, want ek sal nie dat jy val nie. Nie alles wat met jou gebeur, of is van die vijand af nie.
kan van hier af wees, maar ons is die een wat gaan lê. En hier sê vir jou, staan op, gee dit vir my, ek sal nie dat jy val nie. Maar ek kan niks met jou doen as jy lê nie. Ek kan nie met die lêende Christen in die wêreld verander nie. Amen. Jy lê okay? Ek kan nog dieper gaan, kom ons gaan soek nog, kan weet, Heere, dees grond hulle harte. Johannes 14 vers 6 sê, ek is die weg, die waarheid, die lewe. Ok, so ons kom in Amstelhof aan, dit is die dag, dit is die oggend van die final. Ok, en ek sê vir ons, ons gaan 8 uur uitgaan, ek kan ons 2 uur inwerk, ek kan ons die final kyk, en ek weet ook, as die final is anders, daar is geen manier, wat ons enigszins bedien in die plekje. Ons 9 uur, toe gaan slaap die ou sy babbelas, sy drank af, so dat hy reg is vir die final. Ek wil nie weet hoe vroeg hy begin het nie. Ek wil gesê, gaan slaap met Barry, jy gaan die final mis. Toe gaan slaap by sy oggend sessie al klaar af, 9 uur die oggend. Maar ek stap in, hulle het so makeshift tavern, Shabin, wat ek ooit wil noem. TV-skerm so groot, wat ek nog gesien het nie. Ek toch, dis lekker, ek wil hier, ek wil kyk. Maar hulle gooi, meisie, hier kom die bokke, you name, is net Afrikaanse muziek, en hulle drink die ding laf. Nee. Nou, Errol, dis een wat so vroeg gedrink het, kom hang hier aan my, en hy vloek iets verskrikkelijk. En elke keer as hy vloek, dan voel het asof iemand jou in jou sy druk, nee. En jy moet nou, soos, Here, gee my kraag vir Errol, en hy het vijf verskillende swimmoktruie aan, hierdie ou is, ek sou hom wil vlieg soen toe as 'n banner van wie 'n bok is, nee. In elk geval, hy kom hang my, en een vrou tap my so aan die kant, sy sit, sy is bezig om te drink en rook, ek dink het was 'n gewone sigaret, maak jy swakkie, en sy, is Errol jou vriend? Ek sê, ja, ek en hy is lekker chommies, ek en hy, ek nie skoef jou is nie, sy vir my, ek en hy is dik chommies, en sy lag, en sy gooi ek daar een vloekwoord, en wat ek al, en sy, nou maar wat maak jy hier? Ek sê, ek bring die woord van God, sy soos, sorry, drank terug, sigaret plat, excuse meneer, en sy sê vir my, ek wil my hart vir die Here gee, ek so, ja, ek wil bekeer, ek so, okay, kom ons chat, en, wat is wat hulle gewoon het, ek wil my leven recht kry, ek soek die Here, bla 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 bla, en die volgende dag, sy planet weer, ek sê, okay, kom ek hoor jou story, ek staan al, ek sê, Here, hy moet nou al hart deur grond. Ek moet nou die woord bring, dat sy besef wie hierdie koning is. En ek begin met haar praat, nou die lekkerste is, as jy langs as jou been staan, jy het net gedrink, laster en rook, en die trane begin loop. Nee? En ek begin met haar praat, en die trane begin so loop. Nou, hier vloek en skille van die kant af. Ek fokus hier, en sê, gee hart vir die Here. Haar in die middel, ek sê, vat, papapapam. Maar hier is die probleem. Haar groot probleem is die volgende, hulle gee hulle harte vir jou, en die volgende dag val hulle. Ok, backsliding, dan wil ek weer drink, dan wil ek weer dit doen, dan wil ek dit doen. Ek sê vir, die probleem is een Christen probleem, is nie net jou probleem nie. Ek sê vir, die hele kerk is so, een dag is ons op een high, konferentie kom, krij een lekker woord deur die profete, jy gaan hierdie evangelist vir, ja, maandag deel die evangelie met iemand, nie, ons nie my beurt nie. Kom ek daar geluid, hoeveel van julle was op een van die profetiese konferenties al gesê, dat was die evangeliste salving, hoeveel van julle was saam op die uitrek al? Hoeveel van julle het een woord as profeties gekry, het die profetiese skool meer as een keer gedoen? Hoeveel van julle is geroep om 'n herder te wees, is by een sel, het selopleiding gedoen, het by Henry of Lana gaan sit, leef jou doel? Hoekom nie? Want ons gaan lê, want die eerste oppositie het ons kry, gaan lê ons. En ek love om die prins Harry te gebruik, want dit is my goeie voorbeeld. Daai ou stap nie enigszins minder as 'n prins in enige plek in wat hy is nie. Dis een vir ons dit, hy kan instap hy wil, hy stap en ek is prins Harry. Ek gaan hom enige moed en vir my groter koninkryk wys, en sê ek is ook 'n prins, groter as jy. You wanna join me? Nee? Dit is bykie arrogant, maar ek wil dit baie graag doen. Staan, ek wil vaf sy onderbroek ding breek, ek sal groter gaan.
Ek sê vir hom, sê, jou koninkryk is niks. Maar hier is die ding, hoe kan een mens, hoe kan een ou wat menselike gesag het, so vaststaan en ons wat goddelike gesag het, kan nie? Die enigste rede is dat in hierdie presence, hierdie corporate presence van die salving van profetiese konferensie, David ook konferensie, is dat as hierdie presence, die Here is tastbaar, en jy is in een plek waar jy direct van hom hoor, maar sodra ek daar buiten kom, is my hart nie de grond, as jy die eerste klip wat gegooid gaan leek, want het maak seer. Dink daaraan, is dit nie waar nie? Want my wil is nie deur grond nie. My hart is nie deur grond nie. Ek kan nie bly staan teen dit nie. Een van die grootste komplimente wat ek gekry het, ek het lekker gelag. Die een, daar kom 'n ou in ons kerk en ek het hom nie eerste keer ontmoet, ek het hom later ontmoet, maar sy ouer oom, ouer as ek, hy is nie oud nie, asseblief, dan take offense. Hy is 'n jong 50-jarige oom. 54. Ek kan net so oor die meer. In geval, hy stap in met die volgende. Hy stap in en hy sê vir homself, ek staan voor, hy sê vir homself en sy vrou, wat gaan hierdie light hier my leer? Ek het gelag toe ek het hoor. Ek is so sies oom, ek is so blyk, ek is nog so jong vir jou. Wat gaan hy my leer? En die Here vat vir hom, in sy stoel. En hy kom, sê vir my profetiese skool, ek het ingekom, en gesê, wat gaan hierdie light hier my leer? En nou vraag ek vir jou, leer my asseblief. Hy sit daar en hy soos, waar kom hierdie goed, hoe lang doen jy het al? Ek soos, nee, ek doen het nie lang nie. Ek het net van die begin af gesê, Here, deurgrond my. Die enigste rede, hoekom enige godsman is waar is, hy het gegaan, Here, search my heart and show me. Laat niks jou keer, Here, om deur my te beweeg. Julle almal wat hier sit, het werk, en ek weet hulle sê het vir jou op school, jy het die potensiaal om die wêreld te verander, Boeta. Jy doen so goed op school. Whatever, man. Hulle het vir my ook gesê, ek kan enigiets word, en toe ek enigiets wil word, val ek amper die bus uit. Dis hulle vir jou sê op school, as jy goed doen, ek dink ek 6 A's gekry, so ek was slim. Jy kan enigiets word, Frank. Ja, kom in Genesis, dus ek het 6 jaar gevat, en ek het hom net so deurgemaak. Ek het alweer nou drank en raak, maar maak jy sakje. Ek sê vir jou, deur God kan jy enigiets doen. Jy kan nie. God kan. Dis al hoekom ek ooit kon doen wat ek doen. Al my getuienisse, wat ook al, in die kort tyd wat ek al was, is net oor ek gesê het, God kan. En ek kon al baie meer gedoen het, as ek elke dag toegepas het. Het was allemaal val. Ek moet gereeld my hart sê, Here, check maar, deur grond my, wys my. En hy wys my, en dit is seer. Niemand, geen boer, hou van hom verkeerd te wees nie. Beloof jou. Dit is nie lekker nie. Maar wanneer jy vir die Here sê, Here, soek my hart, as daar enigiets is wat my hart verkeerd is, lei my op die pad, gaan jy wonders en glorie sien wat jy nog eens van kan droom nie. Dit is nie ek wat het sê, dit is die woord wat het sê. Kyk na die disippels, hulle was nie geleerde manne nie. Paulus, wat 'n geleerde man was, moes terug gaan skool toe. Gaan lees bietjie hoe lank moes Paulus leer om die evangelie te deel. En hy is een van die grootste apostels. Dink jy regtig, want dit, ons is baie keer die Saulus wat nie oorgee nie, dink gaan of die ryk jong man. Wat gebeur as Paulus gesê het, maar ek ken hierdie the law and the prophets, ek ken dit in my kop uit, hoekom moet ek verder leer? Ons sal nie verder van Paulus gelees het nie. Een man het om, Jesus die perfect voor, hy humbled himself, deurgrond my. En ek wil julle moet doen, voor die Here sit, as jy reg is vir dit, maar as jy die glorie van God op jou lewe wil sien, ek praat nie van signs en wonders alleenlik nie, ek praat van sy presence, ek praat van, mense kyk na jou en sê, ek sien Jesus in jou oor, mense kom na jou, dit is my grootste compliment, sê, jou 2-jarige seun is die enigste wat saam worship, daar is my grootste compliment ooit, ek sê, ek doen iets reg, my kind worship, of wat ook al, as jy, ek leed voor hier, ek sê, Here, ek wil net in die einde kom, van my jare, hoeveel dit mag wees, en hoor, ek het raak geskiet, dit wat hy voor my gesit het, ek het gedoen wat hy voor my gesit het, of het een siel, of miljoene siel is, of een besigheid, maak jy saak nie, die punt is, as jy jou lewe oorgegee het vir Christus, jy wil die volheid van sy koninkryk nou sien, wat jy kan sien,
moet jy vir hom sê, deurgrond my hart, wys my waar ek uitlyn het is, sodat ek het kan wegvat en in die perfekte wil kan beweeg. Maak het sin? Maar hier is die ding, hier is die, en ek sê het nou voor die profetiese konferensie, jy kan die grootste woord in die lewe kry van Dani of om Neville of wie ook al. Verstaan, ek was al in die middel, ons was by die pastoor apostoliese konferensie waar al die lewende woord pastoor is. Verstaan, nou ek en Lucia en Matthijs was daar, ons is niks nie, ons mag niks sê nie. Ek is, hoekom moet ek hier sit tussen al die pastore? Dan sit jy so. Dan haal die profeet jou uit, voor almal. Frank staan, ek sê, haal jou uit, dan profeteer hy, pa. Dan sê ek soos, al die pastore, dan vat hy een junior, en sê, die Heere sê dit, dan sê ek soos, woe. Maar, wat help dit my? Ek doen niks omtrent dit nie. Wat help dit my? Ek kom daar en die persoon geef my die woord van, jy gaan die grootste evangelist in die wereld wees. Cool, maar die eerste persoon wat verloor is, is ek te bang om die woord met te deel. Nee? Of die eerste tekst wat my voor my inraak, ek kwaad. Of die eerste ekonomiese krisis, ek verloor 'n bietjie geld, raak ek kwaad. Die eerste stijging van my hier, raak ek kwaad, wat ook al die geval mag wees. As my hart nie reg is nie, gaan die glorie nie kom nie. Ek moet my hart deurgrond, ek moet vir die Here sê, soek, wys, vat het weg en lei my op die pad. Heilige Gees, lei my. Partykeer is dat harde ene. Ek het dan nie die foto opgesit nie. Het jy die video gekry, Jaco? Nee, ok, toe maar. Ek het so'n foto gesien van twee voetbals, Amerikaanse voetbalspelers. Nou die een het die bal net gevang en die ander ou skop hom in die gesig. En dan die een wat die bal vang, is, staan al ek, dan staan al boe, wat gebeur as die Heilige Gees inkom, en wat is die gevreed in die skop. Dan sê ek, dit is baie keer so, jy sit in die diens, en jy soos op een goeie lijn, kom die Heilige Gees van die kant af, pa! Jy soos, toi maak so seer. Want waar hy laat die sê, is waar. Het is in die woord. Waar hy laat die sê, is waar. Daar was die mooiste ooit, ek sê, dankie oom. Wat gaan die laat die my leer? Ek love it. Ok, ek wou fire dan doen, maar ek is bang, Jesse fire my. En, ek wil net eers kerst sê, deur, kom die geskenk, en dan kan ek my afdank, is fijn. Maar as verwachting geskep van geskenk, ek moet net geldkies kry vir dit, en dan sê ek soos, gaan ons groot gaan. Nee, grap, ek wil iets prakties doen vanavond, maar ek wil net afeindig met dit. En, Sherry kan, wie, Michelle? Wie is op kies? Michelle? Ok, kom ons eindig af met die volgende. God maak alles by breathing, by speaking. Nee? Ek weet, probeer het, dit is moeilik om te probeer dink. Hy praat, alles gebeur. Hy stuur sy seun en dit in sigself. God word humble as mens, leef soos ons, net so dat ek een kans kan kry, en ek sê een kans, want het is nog steeds een keuse, net dat ek een kans kan kry om terug te gaan in die oorspronklike design van intimiteit met hom, dis wat Christus vir my doen, hy kom af om een mens te word, net so dat ek die kans kan kry om saam hom te woon, ok, hy doen dit vir my, hy doen dit vir jou, maar nou geef vir die volgende, nou as dit in sigself is al klaar impressive, net die feit dat hy jou kom red, is al klaar amazing, maar nou gaan hierdie God een stap verder, hoe durf hy so goed wees? Hy sê, die hemel wat jy eendag gaan kry, kan jy nou kry, you can have all my glory right now, as jy net submit aan my Heilige Gees. Maar hier kom David en hy geef ons een goeie praktiese voorbeeld van hoe om het te doen. Deurgrond jou hart, want jou wil is die enigste ding wat in Godse pad staan. My wil is die enigste ding wat God kan keer. So wanneer ek daai psalm vat en ek sing om en ek declare om en ek bid om, ek sê, Here, deurgrond my hart, soek my slegte wee, dan vat ek my wil uit die pad en ek kan uiteindelik loop in die pad van die Heilige Gees. So die skrif wat sê, worship him in spirit and truth. Those who walk according to the spirit are called children of God.
Die wat volgens die geest leef is kinders van God, is wat die woord sê. Maar als ik die psalm vat, en ik vat David, sê dan, ik vat sy pad, ik sê, ik het nou net echtbreuk gepleeg, ik het nou net gesondig, maar Heere, sien my hart, help my, nieuwe hart, wys my, en ek gaan staan en mou nie heel te daar oor nie, ek het repent, wys my nou, dan laat ek om toe om te beweeg, soos ek beweeg, want ek kry myself uit die pad uit. Dis ook om die Heere so sterk beweeg as jy moeg is, want dan kan jy nie meer in die pad staan nie. Vraag die ouwens op my laabe, as hulle twee die oggend by die huis kom, die genesings gebeur so, want ek is net te moeg om te dink. So ons gaan nou dit doen, die bedieningspan kan voor en toe kom. Ek sien Leon sal van vroeg af lus om te bedien. So ons gaan nie een fire tell nie, don't get excited. Maar ons gaan hulle opline hier vir julle, en ek hê julle allemaal moet kom. En julle gaan by hulle kom staan, en al wat hulle gaan doen is, die Heilige Gees bid oor jou. Jy moet maar net die kerkie so goed uitsorteer. Dis wat die pastoor doen, hy sê, bedien en jy moet uitsorteer, alles is veilig. So, dis wat jy sê doen, ek gaan die trant volg. En ek wil hê julle moet die voorkom staan, en as jy reg is, laat die Heere jou hart deur grond, want dis wat die Heere gaan doen. Ok, jy gaan voor hulle staan, jy gaan jou hart oopmaak, hulle gaan bid, die Heilige Gees gaan vir jou begin wys, waar jou wil in die pad is. Amen. As jy reg is daarvoor, gaan hy vir jou precies wys, in jou hart, waar jou wil verkeerd is, en onthou die Bijbel sê, I did not come to judge, but to love and to save. So hy doen dit nie om jou te oordeel, hy doen dit om jou te verbeter. Ek voel nie sleg elke keer as God my verkeerde deel van my hart uitwys nie. Ek voel encouraged, want ek kan uiteindelik sien wat ek moet neerlê. As jy dan bereid is om het neer te lê, vanaand, voor die Here, dan gaan jy deurbraak in jou lewe sien wat jy nie verwag het nie. Jy gaan sy liefde en sy glorie sien wat jy nie verwag het nie. Hoekom? Want jou wil is uiteindelik uit die pad uit. Jy kan kies, dis jou keuse. Maar jy kan al die getuienisse kry wat jy sê en wie ook al die preek elke week op week sien. Die blindes genees het ek al gesien, die doofes genees, die stommes wat praat, die verlamdes wat loop. Ons nog net kort van die recreation, arms wat uitskiet en dooi is. Dis al wat ons nog nie gesien het nie. En ek honger vir die dood om op te staan. Maar gaan God my regtig toevertrou met dit as my wil verkeerd is? Nou, as jy daai wil sien, as jy wil sien hoe God met jou so duidelik praat, dat jy nie kan verkeerd gaan, as jy jou besigheid wil sien, die koninkryk verander, as jy jou familie wil sien verander, as jy al daai glorie in jou leven wil hê, dan moedig ek jou aan, laat hy jou hart deur grond, sodat jy jou wil kan verander. Sodat jy kan weet, waar is ek, of het nou aspris is of nie, moet nie daaraan dink nie. Baie keer is ons is nie aspris besig om God te keer nie. Ons is mens. Dis ook my vir ons sê, hoe om het te doen. Ek deur grond maak, dat ek bly mens. Maar kom doen dit, amen. Kom ek bid vir julle. Heer Jesus, ek wil bid dat ons regtig waar, vanavond ons harte sal oopmaak, dat jy dit sal deur grond, dat jy would search our beings, en dat jy ons sal wys waar in ons harte daar iets is wat nie in lyn is met jy wil nie, waar ons wil nie pad staan, en maak ons ontvanklik om dit te verander, so dat die Heilige Gees ons kan lei in die blessings, in die glorie, in die deurbraak, wat jy vir ons bestem het. Want hier is die ding, Heere, met alles in my hart glo ek, dat jy nie mense maak net om te wees nie, but that we were created for a purpose. En dat jy nou nog met ons praat vir 'n spesifieke doel. En hier is die ding wat ek glo oor julle, is dat jou doel is uniek. God het vir jou gegee om te doen. En hy wil 'n sukses maak daarvan. So I pray Lord, dat hulle werklik dit sal onthou. En ek sê nou vir hulle, staan op. Christen, kind van God, staan op. Hou op lê. Hou op sit. Staan op. In die gesag van kindskap wat jy het, staan op as 'n kind van God, staan op as 'n geliefde van God, staan op as 'n heilige nasie, 'n priesterdom, staan net op. Hy sal die res vir jou wys. Just get up. Dit is nie moeilik nie, staan net op en vertrou hom. Want hy is absoluut fantasties.
en hy is een vriend en een pa en een koning, en hy is alles wat jy nodig het, staan op en vertrou hom, deur grond, dat hy jou hart deur grond vir jou wys. So, Michelle gaan speel, die, ek weet nie, die band, jylle kan worship soos jylle wil, ek wil lees, soos hy speel, gaan staan voor iemand, maak jou hart op dat die Heilige Gees jou deur grond, en laat hom net toe, om jou aan te raak vanavond. Is dit okay met julle? Stil wees, man. Lord, I want to bless them. Ek wil hulle seën met die keer van die seëning. Ek wil hulle seën met die liefde, met die vrede, met die glorie. Met liefde en vrede wat ons verstand te boven gaan. Ek wil hulle seën met deurbraak. Ek wil hulle seën met 'n honger vir die woord van God. Ek wil hulle seën met 'n honger vir die gees van God. Ek wil hulle seën met 'n honger vir meer van U. Vir meer van U. Ons kom in Malawi, staan ek in die aand voor 1000 mense, en bedien ek die woord, en dan sien ons hoe 1000 mense hulle hande opsteek vir die Here, en met die beste van alles om die getuienis in daai tyd te hoor, van hoe die kerk opgestaan het, hoe die landerye begin groei het, hoe die reën gekom het, en hoe hulle begin gebedsgroepe opsit, want hulle die Here aangeneem. So ek of jylle die laaste ding sê voor jylle kom vir bediening, sê volgende, as jy nog nie jou hart oorgegee het, jou leven oorgegee het aan Christus nie, het jy nie die voorreg om 'n kind van God te wees nie. Jy is dalk geskape deur hom, maar kindskap behoort aan die wat hulle leven oorgee aan hom. Dis wat kindskap is. En weet jy wat? Hy is 'n papa wat wag. Hy wag al lank. As jy nog jou keuse gemaak het nie, wil ek jou aanmoedig, hy wil jou die sleutels van die hemel gee, hy wil jou ewige lewe gee, kom gesels met my na die tyd. Dit is nie 'n werke ding, dit is 'n geloof ding, as jy nog jou lewe oorgegee het, kom gesels met my. En ek wil hy met jou lief hê vanaand. Amen. Julle kan vorentoe kom soos julle wil, kom staan by enige iemand, en Michelle, jy kan vir ons speel, en laat hulle net bedien.